Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Marnay de Vries is die tegniese en kommersiële hoof vrugte en neute by Agri Technovation. Goeiemôre en baie welkom. Môre, dankie Dawie. Daar's nou 'n groot ding wat gaan gebeur binnekort by Son Safari en jy's een van die gassprekers daar. Waaroor gaan jy praat? Korrek, ek gaan 'n bietjie gesels by die boere oor eintlik hoe presisie by hulle op die plaas werk en hoe intimiderend partykeer dit vir 'n boer is, maar ook hoe eintlik bevrydend vir 'n boer kan wees. En ek gaan daaroor bietjie gesels by die Son Safari. Laveld Agrochem het my genoem en genooi en ek sien werklik uit om eintlik met die boere bietjie die kennis te deel en te sê hoe rol ons dit uit op die plaas. So hoekom hierdie tema? Vir die boere is dit baie uitdagend deesdae. Nee, jy het soveel maatskappye wat hulle benader en vir hulle tegnologie plaas toe bring, maar dis nie altyd so eenvoudig om dit uit te rol op die plaas nie. En dit vir die boere is dit intimiderend. Hulle weet nie altyd hoe kry hulle dit op die plaas, hoe maak hulle seker dit wat hulle geld op spandeer is winsgewend, betaal terug en hoe verbeter dit eintlik hulle boerdery. Ja, as mens nou praat van hierdie presisieboerdery, nou weet ek nie presies wat dit beteken nie, maar daar's 'n klomp data wat opgewek, gegenereer word daaroor. Hoe weet die boer dat dit is werklik waar waardevol vir hom en hy kan dit werklik gebruik? Dis 'n bittergoeie vraag en ek dink is baie uitdagend vir die boere deesdae. Want ons moet seker maak dit wat die boer betaal op die plaas, dit wat sy tegniese adviseur vir hom op raad gee, is vir hom suksesvol. En ek dink die ouens is oorweldig met die hoeveelheid inligting wat by hulle op die plaas opdaag en wat hulle elke keer moet eintlik probeer bestuur. En daarvoor het jy 'n tegniese man nodig om dit vir jou te help uit te rol en seker te wees daai data wat jy genereer, gebruik jy ook. Ek weet die omvang, en jy het nou eintlik gesê almal is eintlik wild. Ek is sekerlik verward oor die omvang van die data en al hierdie goed wat beskikbaar is. So hoe weet 'n boer waar om te begin? Hoe weet hy wat is daai eerste stap om te neem? So wat ek gewoonlik vir my kliënte sê is, begin by die basiese dinge, soos jou grond, jou blare, jou water. Begin met wat by jou sin maak. Moenie met hierdie te hoë tegnologie begin nie. Begin met data wat jy genereer wat jy actually kan gebruik. So ons sê altyd vir die manne, begin met iets soos jou fisiese grondontledings, jou chemiese grondontledings, jou blaarontledings. Maak seker dit word ge-GPS daar waar jy die monsters trek. Maak seker daai data wat jy kreëer word vir jou op die plaas weer 'n keer kan jy dit hergebruik. Dis nie net 'n stuk inligting wat by jou in die laai lê nie, maar dis iets wat jy kan gebruik. So my voorstel sal wees, begin by die basiese dinge. Begin by die basiese dinge en praat met die regte mense. Marnay de Vries, baie dankie dat jy by ons 'n draai gemaak het. Hy is die tegniese kommersiële vrugte en neute by Agri Technovation. Baie dankie Dawie, waardeer. Ek meen, dit is net verstommend hierdie tegnologiese vooruitgang en veral in landbou. Ek dink landbou is een van die industrieë wat besonder goed besig is om te doen.